Almal 'n drankie? Kom maar, drank. Ag nee. Op die einde van 'n era. En Anya heel al klaar. Kof man, ek het eier gesny. Nou, daar is 'n party, né? Ons vier 'n wonderlike tyd wat God dank verby is. Onder kan die wind. Ching ching. By die spoor. Onder hierdie maan lê my vriend se lyk. Johnny was 'n cowboy, Johnny was 'n raskop. Johnny, Johnny, Johnny maak 'n groot geraas. Johnny was 'n genius, Johnny was 'n loskop. Johnny, Johnny, stadig nou. Johnny, Johnny, kap het flauw. Johnny is nie dood nie. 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 Hy is net uitgepaard.